Wie van julle ken dalk 'n koffiefanatikus? Het julle al dopgehou? Alles gaan oor om 'n ideale koppie koffie te brou. Daar's die hele ritueel daaraan. En oral waar hulle gaan, ry hulle die vreemdste toerusting saam, net om hierdie ideale koppie koffie te kan maak. Nou by 'n vorige keer het ons gepraat nie oor die ideale koppie koffie nie, maar hoe die ideale kerk sou lyk. En dat dit moeilik is om 'n spesifieke vorm daarin te gee. Ons het tot die slotsom gekom dat ek en jy die ideale kerk is. Ek en jy wat weet hoe afhanklik ons van God is, wat weet hoe nodig ons hom het vir sy verlossing, vir sy genade, vir 'n visie op 'n nuwe manier van lewe, 'n ander manier van lewe wat anders is as hierdie destruktiewe maniere waartoe ek en jy geneig is. Die kerk is ten eerste 'n verloste gemeenskap. 'n Tweede eienskap of 'n kenmerk van die kerk is iets wat hier uitvloei uit hierdie ervaring van verlossing en dankbaarheid. Ons sien hierdie koneksie in Exodus. Nou Exodus, net so om ons gedagtes te verfris, dis die verhaal waar God vir homself 'n volk kom vorm. En dit begin by verlossing. God wat sy volk verlos. Wat dan spontaan oorgaan in Israel wat hom aanbid. Gaan lees gerus Exodus 15. Dis net nadat God vir Israel verlos het uit Egipte uit en hulle deur die Rooi See is en hulle besef het, maar die farao en die Egiptenaars is verslaan. Toe bars hulle spontaan uit in hierdie aanbidding. God se mense, God se kerk, God se volk is aanbiddingsmense. As ons vinnig teruggaan na die Exodus verhaal toe, die oomblik nadat God hulle verlos het en Israel hom aanbid het daarvoor, dan vat God vir hulle tot by die berg Sinai. En daar formaliseer hy hierdie verhouding tussen hom en die volk Israel. En hy doen dit op twee maniere. Die eerste manier is deur vir hulle die 10 gebooie te gee, die 10 instruksies vir lewe saam met God. En die basis daarvan, as jy mooi gaan kyk, is aanbidding. Die heel eerste gebod is dat Israel vir God moet lief hê met hulle hele hart, met hulle hele siel, met al hulle krag en al hulle verstand. En dan doen hy 'n tweede ding. Hy sê vir hulle dat hulle 'n tent van ontmoeting, 'n tabernakel, 'n tempel moet bou. Een wat hulle met hulle kon saamdra, sodat oral waar hulle sou gaan, hulle sou weet dat God by hulle is en dat hulle daarvoor vir God sal aanbid. En hierdie selfde sien ons in die Nuwe Testament. Met die eerste gemeente in Handelinge. Hulle het daagliks by mekaar gekom. Om wat te doen? Om God te aanbid, saam te sing en saam te bid. Nou kom ons staan gou vir 'n oomblik stil by aanbidding. Wat is aanbidding? Aanbidding in sy rouste vorm kan ons sê, dis die daad waarin ons iets in ons lewe eerste sit. It's an act of putting something first. En dit is wat Israel en die eerste gemeente in Handeling en ek en jy moet leer. Wat beteken dit as God in elke area van ons lewe teenwoordig is? God teenwoordig in my identiteit, God teenwoordig in my verhoudings, God teenwoordig in my seksualiteit, God teenwoordig in my roeping, God teenwoordig in my sekuriteit, God teenwoordig in my hoogtepunte, God teenwoordig in my laagtepunte, God teenwoordig in my drome en my ideale. In ander woorde gestel, hoe sal my verhoudings lyk as God daarin teenwoordig is, as die manier waarop ek met ander mense omgaan 'n daad van aanbidding is? Hoe sal my seksualiteit lyk as God daarin teenwoordig is, dat die manier wat ek aan my seksualiteit uitdrukking gee, 'n daad
van aanbidding is. Hoe sal my werk lyk as God daar teenwoordig is? As die manier waarop ek my werk doen, 'n daad van aanbidding is. Hoe sal my laagtepunte lyk as ek glo dat God daarin ook teenwoordig is? En die manier waarop ek met my laagtepunte omgaan, ook 'n daad van aanbidding is. Die beeld van regte koffie kom by my op. Soos regte koffie deur 'n filter moet gaan, sodat ons dit kan gebruik en geniet. So met elke area van my lewe, elke daad van my, elke gedagte van my, deur die filter van aanbidding gaan, sodat dit wat daar uitkom, 'n daad van aanbidding sal wees. En die realiteit is dat indien elke area en elke daad en elke gedagte van my deur die filter van aanbidding gegaan het, sal dit die beste manier wees van lewe. Mag ek en jy mense wees, mense word, wat nie net op Sondag vir God aanbid nie, nie net by selgroep of kleingroep vir God aanbid nie, maar mense word wat in elke area van ons lewe God as teenwoordig ervaar. En in elke area van ons lewe, in elke daad en elke gedagte van ons vir God aanbid.